Are we different enough? Ons moet nie meer vir ons vra, is ons, are we that difference nie? Is ons dan so verskillend? Ons moet vir ons begin vra, is ons, are we different enough? Verskil ons genoeg al? Of kan ons nog bietjie meer verskil? Kan ons nog bietjie meer bol dra? Kan ons nog bietjie meer uitspattig raak, wil ek sê, vir Jesus? Jo, elkeen wat hom openlik, elkeen wat hom voor die mense openlik vir my uitspreek, vir hom sal ek my ook openlik uitspreek, voor my Vader wat in die hemel is. Openlik, openlik, nie Sondag net in 'n kerk nie, openlik beteken daar op die Blauwe Stadion, openlik beteken daar op 'n golfbaan, openlik beteken in Pick n Pay en in Spar. En weer eens kon ek sien, are we that difference? Die een Christen wat Sondag hom sal verkondig en die ander een wat bereid is om openlik wat Matteus vir ons sê. En hy sê vir hom sal ek my ook openlik uitspreek voor my Vader wat in die hemel is. Is bietjie kragtig. Hy sal vir ons praat. By Jesus, as ons bereid is om vir hom te praat. En ja, dit is wat ek net kortliks vir julle wou gedeel het, en my vraag aan julle was, are we that difference? Ga gof my na die volgende een toe. En my stelling wat ek wil dan wil maak is, are we different enough? Ons moet nie meer vir ons vra, is ons, are we that difference nie? Is ons dan so verskillend nie? Ons moet vir ons begin vra, is ons, are we different enough? Verskil ons genoeg al? Of kan ons nog bietjie meer verskil? Kan ons nog bietjie meer bol dra? Kan ons nog bietjie meer uitspattig raak, wil ek sê, vir Jesus? Are we different enough? Ek wil nie meer net verskillend wees nie. Ek wil abnormaal verskillend wees. Ons moet oorloop. Ons moet As ons in hierdie wêreldse spieël kyk, moet ons nie die wêreld sien nie. Ons moet soos daai kat wat in die spieël kyk. Ons moet die koning sien. En dis as iemand vir ons kyk. As iemand agter jou loop, moet jy dink in jou kop, wat gaan hy sien? Gaan hy die ou links sien? Of gaan hy die ou regs sien? Gaan hy die wêreld sien? Of gaan hy die koning van alle konings sien? Wat se beeld laat jy na? Are we different enough? Vra jouself 'n bietjie daai vraag. Ons is verskillend. As jy hier sit, glo ek vas, jy is al verskillend. Almal van ons het al besluite gemaak, almal ons van ons het al goedjies afgelê. As 'n rede hoekom jy hier sit. Maar is dit al genoeg? Dink jy werklik dit is genoeg? Ek het nog nie genoeg gehad nie. Dit is nou net 'n challenge vir my. Ek het altyd 'n gesegde gesê Elke dag moet jy groei, dis soos 'n gebou wat jy bou. As ons vandag 'n bouer inkry, ons gooi fondasie, vandag lê ons twee ruitjies stene. Môre as ons kom, breek ons hierdie twee stene af en ons bou mos net weer op die stene, dan maak ons vier ruitjies stene. So ek sê altyd vandag, ek sê altyd vir myself, daar waar ek vanaand eindig, tonight's rooftop is tomorrow's foundation. So daar waar ek vanaand eindig, daai piek wat ek bereik het, is môre se vloer. Ek bou weer op dit. So imagine waar eindig jy daar. As ons net heeltyd in die dak vaskyk, gaan jy net tot by die dak kom. Maar gaan maak bietjie nou vanaand die dakkie fondasie, dan kyk jy hoeveel stories gaan jy op. Tonight's roof is tomorrow's foundation. So my vraag is, is jy verskillend? En hoe verskillend is jy dan nou? Are we different enough? Niemand van ons kan sê, ons is al genoeg verskillend nie. Niemand van ons nie. Kom ons raak uitspattig vir die Here. As ons kan toi, kyk hoe lyk hy stadions met die rugby, ek geniet ook die rugby, my stem is al weg. As die game kyk, ek is in my so vererg. En ja nee, die bokke maak vir my op my tone sit,
Maar dit was lekker geweest. En ek geniet sport, ek is 'n Christen, ek geniet sport. Hang af hoe ek het geniet. Ek kon saam met daai manne die sport kyk, hang af hoe ek het geniet. Die Here het vir ons baie goed in plek gesit om het te geniet. Hy het gesê, gaan sit in die hoekie en moet niks geniet wat daar buite is nie. Ons moet net nie van die wêreld wees nie. Ons hoef nie soos die wêreld te wees nie. So ek geniet my sport, ek geniet my rugby en ons gebruik het as 'n tool. So ek wil julle los vandag met hierdie vraag. Are we different enough? Are we different enough? Kom ons gaan en daar ons vanaand afsluit in die gees, in elke aspek van jou. Daar ons vanaand afsluit. Kom ons gaan môre aan en ons bou weer. Moenie tot op 'n punt kom waar jy sien ag hierdie gebou het nou dak. Kom ons stop my. Ek is tevrede in die gees met 'n ou een storieetjie. Ek voel ek het nou die tik gelos. Ek het nou die dag al gelos, ek het die drank gelos. Dis nog genoeg vir my, Here. Dis tog hoekom ek hier na toe gestuur was. Ek dink is alraai. Jy moet net onthou. As jy ophou aan jou fondasie bou, as baie sterk van dit daar buite. Hy ruk het dak maklik af. Hierdie gebou wat hier staan, ek weet van julle slaap al in hom. Hierdie gebou hier agter. Daai muur tussen die kamers. Ek dink paar van julle sou hier gewees het. Daai muur het 2 keer omgeval. 2 keer. Nie 1 keer nie. 2 keer. So as 'n 40 meter lange konkrete muur kan omval. Konkrete is gemaak om te hou. Ons is maar net mens. Hoe maklik stryk ons. So kom ons bou elke dag. Kom ons gaan hoor en ek wil 'n challenge. Gaan hoor en as jy sien, daar's 'n ou wat sukkel, help hom op. Help hom, partykeer kan ons 'n installasietjie bou. Ons het partykeer iemand nodig om ons te help installasie te dra. Vra vir Waldy. Hy man was hoog, ek het hoogtevrees vir hom gekry. Terwyl hy scaffolding staan. Maar beteken dit is iemand nodig om ons te help by scaffolding te skuif. En dis waarvoor ons daar vir mekaar moet wees. Ons moet bereid wees om mekaar te kan help. As 'n las bietjie swaar is. In plaas dat ons besluit is, dit lyk te onmoontlik, dis te hoog en af te breek. Kry eerder iemand om te help om op te gaan. Dis baie makliker.